Laerskool Bailey Park is uniek. Het is een school uniek in omgeving van kinders, een school waar deelname leidt tot karakterbouw en waar uitnemendheid die visie van elke personeel het is. Hier bij Bailey's is gelukkige kinders en ouders die hoeksteen waarop ons elke dag bouw. Ons seentjie het een ongeluk gehad en die onderwijzers het ons regtig baie tegemoet gekom en ons kind is regtig so gehelp dat hy soveel selfvertrouwe gekry het en regtig waar kans gekry het om sy volle potensiaal te gebruik. Ek het self met my een dogtertjie agtergekom die jaar dat die juffrou uit op pad uit gegaan het om iets wat sy opgetel het reg te stel. Ons grondslagfase bestaan uit 4 klasse elk vir graad 1, 2 en 3. Ons klasse is tegnologisch goed toegerus en alle klasse beskik oor dataprojektors. Die onderwijzers is uiters bekwaam en daar kan met recht gesê word dat onderwijs al passie is. Dit is een roeping, dit is nie een beroep nie. Dit is my hart, hierdie kleinkies. Ek is baie lief vir hulle en ek dink dit is 'n groot voorreg om saam met hulle te kan werk. Dit is my die lekkerste van elke dag, is die drukkie, môre juffrou, die gesiggie van ek is lief vir jou en ek is hier so want ek wil hier wees. Dit gaan baie meer as net oor akademie. Elke kind moet voel, hy word onvoorwaardelik lief gehê. Om die hele ou kindjie in sy geheel, kognitief, fisies, emosioneel op te voed. Hier by Bailey Park implementeer ons 'n assistente stelsel, so dit is 'n permanente assistente juffrou wat onderwijs studeer. Hulle taakies hoofsaaklik is om 'n bietjie van jou juffrou se administratiewe werkies oor te neem, sodat daar meer individuele aandag aan die kinders self gegee kan word. Hulle is absoluut fantasties en ons is baie lief vir hulle. Laerskool Bailey Park is bevoorreg om 2 bekwame terapeute hier te hê en wat vir ons lekker is, hulle werk nou saam met onderwysers. Hulle kom al die kinders uit ons klasse uit en bespreek die kinders met ons, sodat ons die kinders kan help in klassituasie. Ons het olimpiades waar die kinders kan deelneem en dan kan hulle ook inskryf vir iStateFit. Hulle geniet dit baie en hulle doen dit regtig baie goed en met baie entoesiasme. Happy tyd gebeur 10 minute voor pauze, dan eet ons net eers, want partykeer vergeet hulle om te eet. En dan kyk ons op maar matemaatjies is nou nie so bevoorreg nie en ons skool maak elke dag voorsiening vir daai ouetjies. Bailey's is veral trots op ons nuwe media sentrum. Hier maak mevrou Madeleine Zerwijk seker dat die leerders blootgestel word aan relevante boeke en skrywers. Dit is dan ook hier waar die leerders bekendgestel word aan die werking van 'n media sentrum. En beskik elke leerder oor 'n media kaart waarmee leerders elektronies boeke kan uitneem. By naskool at Bailey's neem mevrou Via Meyring leiding en het sy daarin geslaag om 'n dinamiese naskoolsentrum te bou. Hier word 'n gestruktureerde middagprogram gevolg en kry leerders kans om 'n hartelus te werk en speel. Met ons leierskapprogram poog Laerskool Bailey Park om aan elke graad 7 leerder die geleentheid te bied om hom of haarself as 'n leier te ontwikkel. Leiergroepe loods kwartaalliks projekte waartydens hulle poog om 'n verskil op 'n verskeidenheid van gebiede te maak. Een so 'n projek is hulle betrokkenheid by Bailey's se gemeenskapsentrum waar deur 'n verskeidenheid borge in staat gestel word om op 'n maandelikse basis kospakkies aan 15 gesinne te voorsien. By Laerskool Bailey Park is ons trots om ons leerders aan 'n verskeidenheid sport en kultuursoorte bloot te stel. Die junior leerdertjies kan ook mini netbal en welpie rugby speel. Ons spanne presteer goed en waar belangstellende toelaat, beskik ons oor C-spanne ten einde massa deelname aan te moedig. Om 'n gebalanseerde leerder te ontwikkel, beskik ons skool ook oor 'n junior en senior koor. Ons bied ook elke tweede jaar 'n uitnemende skoolkonsert aan waarin alle leerders kan deelneem. Die hartklop van Bailey's is en sal altyd ons liefde vir ons leerders bly. Hier by Bailey Park probeer ons ons bes op alle vlakke. Sportterrein, by die kultuurafdelings en natuurlik die belangrikste, die akademie. Hier by Laerskool Bailey Park lê ons die hoekstene van vasberade, toegewyde en gebalanseerde kinders wat eendag op plek in die samelewing met trots sal kan volstaan en daar dan ook sal kan uitroep: ons arbei met vreugde. Ek kan vir elke ouer daar buite gerusstel dat wanneer jy jou kind Bailey Park te stuur, jy weet jou kind gaan veilig wees, jy weet jou kind gaan kwaliteit onderrig kry, jy weet jy as ouer gaan ingelig bly ook met hoe dit met jou kind gaan by die skool.
tussen die ouders, die onderwijzers en die kinders is die werkelijke samenhorigheid en een goede geest. En het is een vriendelijke atmosfeer en dit betekent voor ons so baie. Ik denk niet, ik kan enig iets vergelijken daarmee. Mijn kinders is gelukkig.